Goeiemôre en Tabal raadslede en Elise. Ek is hier op Fred se erf, so na aanleiding van ons raadsvergadering gisteraand wil ek net gou vir julle 'n videoetjie stuur van wat hier op die erf gebeur en wat Elise se voorstel is en ook wat ek met die raad bespreek het in terme van die bome. So van die pad af tot hier by die grens van die erf aan die voorkant, aan die pad se kant is 13 meter. En dan ons het hier op die regterkant is die erfgrens na erf 262 toe. So op die oomblik volgens die planne is hierdie boulynverslapping wat aangevra moet word 1.175 en Elise voorstel is dat dit moet vergroot na 2 meter toe. So dis 825 mm wat die garage moet oorskuif na die linkerkant toe. So hier is die uitleg van die garage. Hierdie danger tape wat so gespan is, is alles die garage se grense. En dan hier op die linkerkant is hier 'n baie groot wit stinkhoutboom, 'n inheemse boom. En hy is op die oomblik 1360, 1360 mm van die garage af. As ons daai 825 mm nader bring, gaan hy omtrent 500 mm van die boom af wees. So die dak sal dan nie kan werk nie, so hierdie boom sal moet uitgehaal word. Hierdie boom se deursnee is 725 mm. So dit is 'n regtig massiewe boom. Ek gaan nou 'n mooi groot foto wys van die boom. Sy omtrek is 1800 mm. Hier is nou maar net 'n aansig van die boom van die huis se kant af. Julle kan sien dit is 'n massiewe boom en dit sal regtig skade wees om so reuse ou wit stinkhoutboom uit te moet haal. Dan as ons afstap hier, ons stap nou weer van die pad se kant af met hierdie bougrens hier. Hier staan 'n massiewe marula boom. So sy deursnee is 700 mm en sy omtrek is 1600 mm en hy is 2300 mm van die garage grens af. Dis ook 'n massiewe, baie mooi boom. Daar het ek nou 'n bietjie ingezoom op die boom en soos julle kan sien, agter hom is nog 'n boom. Ek is nie seker wat daai boom is nie. Ek dink dis 'n vaderlandse wilg, soos dit vir my lyk. Ook 'n baie mooi boom wat wyd uitkom. So my voorstel is dat ons Fred toelaat om aansoek te doen by die munisipaliteit om hierdie verslapping toe te laat van 1.175 in stede van 2 meter. Dit is nou ongelukkig dat dit dan op al vier grense sal wees. Want die erf se grens is hier aan die voorkant waar die garage gebou sal wees. So die garage sal op die erfgrens aan die voorkant wees. Die huidige planne laat verslapping toe op die linkerkant van die huis en aan die voorkant van die huis. So dis maar my voorstel dat ons Fred toelaat om net die verslapping van 1.175 meter te vra, sodat ons nie daai groot wit stinkhout hoef te sny nie. Ek is nie seker of die raad met die sensitiwiteit van die eienaars teenoor inheemse bome goedkeuring wil gee dat daai groot boom verwyder moet word nie. So ons het na verskeie opsies gekyk. Sam het ook hier by my aangesluit en Fransjo gaan kyk of hy môre middag 'n draai kan maak. Maar ek glo dat die manier waarop die garage op die oomblik beplan is, is die beste vir Intaba Enhle, sodat ons nie groot bome hoef te verwyder nie. Dit lyk netjies en dit gaan mooi by die huis pas. Dankie, ek hoop dit help. Lekker dag vir julle. Geniet die rugby.